bly die grootste gawe ooit. Elke levende wese op die planeet Aarde geskenk. Ons wil u graag help om meer uit die lewe te kry. Elke tree van die pad. Ai, is ek weer die toilet met Jay's Blue, die eenvoudige toiletreiniger met Kim Doders en 'n fris vars geur, heerlik. Blue van Jay's, die staatmakernaam in huishygiëne. Hoe voel het om 'n motor met sportverrigting te bestuur? Hoe voel het om sy wilde kenmerke te geniet en sy krag te ervaar? Hoe voel het om van 0 tot 100 in een diep asemtog te versnel? Moenie hom vra nie. Vra iemand wat so pas 'n nuwe Ford Laser gekoop het. Teen 'n prys wat die kompetisie swaar laat sluk. Vra dan jou Ford-handelaar om 'n plan te maak. Die haarsorg vir die jare 90. 'N volkome shampoo en opknapper in een. Vir lieflike hare in een maklike stap. Gebruik jy dan nie 'n opknapper nie? Ja, Dimension. Dis 'n shampoo en opknapper in een. Dis die enigste 2-in-1 vir my. Ek sê jou Dinsdag, nie jou shampoo en opknapper vergeet nie. Dimension 2-in-1. Lieflike hare in een maklike stap. Dag, Sessen. Dit lyk of jy kan vierspoeg. Ek was jou dag op jag na die ridder. Arme ou draak. Geen man een groot dors. Super 7 sal gauw klaas veel met die dors. Een bottel maak 8 groot liters. Stiek jy draak met my? Nooit. En daar's hoop een lekker geur om uit te kies. Soep, dat is super. Super 7 speel gauw klaar met die 40ste dors. Broek Super 7, want een groot dors verdien die lekkerste smaak. Sien jou later. Het die feestjoluit jou platsak gelaat. Saambou tot die redding. Laat Printbaar Spaar jou spaargeld opkikker met hoë rente as enige gewone spaarrekening. 'N effektiewe 13,25%. Kikker jou spaargeld op vir die nuwe jaar met Printbaar Spaar. Kom besoek jou vriendskapsbank nou. Ek gaan nie nou voorstel aan iemand wat ek lank terug ontmoet